Vandag kom loer ons in hier by Boendo 4x4 trailer en caravan hire. Jacques is 'n chommie van ons. Ons het voorheen so 3 jaar terug het ons 'n karavaan by hom gehuur toe ons die Mystery Rally gaan doen het. As julle nog nie gehoor het van die Mystery Rally, hoorie, dis amazing. Daar's nou in September, dink ek, is die volgende ene. En Jacques het hierdie coolste cool karavane. En die een wat ons destyds gehuur het, het aircon en alles ingehad. Ek weet nie of die ene het nie. Ek sal hom nou 'n bietjie rondvra, maar hy het gister vir ons sê hy het nou 11 karavane. Môre, môre. Hallo. Jy het mos vir Daar ons is die man lekker homself. koffie Daar is die, beloof. ja, koffie, koffie, koffie. Gaan dit? Ja, ek gaan sy details so vir julle gee as julle 'n karavaan wil huur. Hy is in Moorreesburg. Hier's 'n baie lekker kamp. Kyk, daai lekker Max. Ja, yes, ek wil seker Max op my karavaan ook sit. Hier's 'n baie lekker kampterrein ook. Die hut wat ons by was, juis daai slag. En my voorstel is, as jy graag wil weet of jy 'n karavaankamper is. Jesus, my maat, hoe lyk dit? Môre, meneer. Daar sê, daar sê, daar sê. Hoe is jou naam? My naam Rial. Ralph. Ralph. Korrek. En like hier om hier te werk, Ralph. Hoe sê meneer? Werk jy lekker hierso by Jacques? Ja, baie Hæ? lekker. Regtig. En hy bliksem jou nie gereeld of so nie, nee. Ook. Kyk, die ene het selfs 'n dinge so hierso. Yes. Hierdie een het 'n lekker solar panel hierso. Nee, hy het gesê daai karavaan is mos al weg, ja. So as jy nou gegear wil wees om in Afrika in te gaan en jy het nou nie self jou eie karavaan nie, hoorie, moenie dat jou terughou nie. Kom check hierso by Jacques se plek. Kom kry vir jou daai, ek sal nogals daai karavaan vat, hoor. Kanker. Ja. Hy lyk of hy nogals die ding kan doen. Hy lyk of hy nou net van 'n grondpad afkom, actually. Sien jy? Kyk daarso. Hulle maak hom nou mooi skoon. Waar was die karavaan nou, weet jy? Watter kant toe het hulle hom gevat of weet jy nie lekker nie? Niks seker nie, meneer. Dis seker. Ek sien net hy lyk lekker grondpad gery, né? Ja, meneer. Ah, okay. Die enetjie hier is opgeslaan. Ons kyk gou-gou of ons kan kyk hoe lyk dit binnekant. Tok tok, enigiemand hier? Ja. Ek weet nie waar die ligte is. Hier is 'n liggie. Nee, die liggie gaan aanhou nie. Maar so hierdie is nou nie 'n off-road karavaan mos nou nie. Dis nou jou gewone padkaravaan. En dit is vir twee mense, lyk dit vir my. En twee kindertjies. Toe, En o, dan hierso, met twee daarso. Ja. kindertjies. So Nie twee dis 'n tieners voorsleeper. nie. Nee, ja, dis 'n voorsleeper. Wat Dis het 'n ons very het 'n nice karavaan. ja, wasbakkie hierso. Met jou yskassie. Wat nog? So 'n klomp goedetjies hier. O, hy het 'n aircon ook. Check aan. So, jy kan in styl gaan kamp, hoor. Lekker in die Desember vakansies. En jy gaan nie te warm kry nie, hoor. Het jy Right, ek gaan gesê weer dat uitkom. Het jy vir hulle gesê dat hy dit opslaan ook? Nee, sê maar. Jacques slaan dit vir jou op ook. So dan kan jy net daar aankom en jou biertjie gryp, jou Savanna en there you Ja, go. dis die toe ons die slag daai karavaan gehuur het. En hier kom kamp met my by die hut. Toe ons daar kom, het was alles klaar opgeslaan geweest. Dit was amazing geweest. Jy kom maar so. Jy hoef niks te doen nie. Jy hoef nie te worry oor wat baklei met jou vrou oor die flippend tentpaal. Julle wat kamp, julle weet mos wat gaan aan. Kry vir die ou om jou karavaan te kom opset met alles. Jy kom maar aan, voete in die lug, knak 'n biertjie se kop of 'n wyntjie en jy laat loop. Dit gaan pragtig wees, jy gaan sien, hoor. Dan ek gou vir julle voorstel aan Jacques ook. Jacques, hierso, hier is die master brein agter alles. Jacques, sê jy my nou daai. Ons maak gou 'n videoetjie, ja. Maak jy nou 'n bemarkingsvideo? As jy dit bemarkings wil hê, maar ek is sommer net, ek wil net die mense wys hoe lekker dit lyk om te gaan kamp aan en hoe lekker dit is daai slag wat jy vir ons die karavaan opgeset het en ons kom daar en mamma en pappa hoef nie te beklei oor die tentpenne wat nie wil werk nie en die pale wat skeef is en dinge nie. Dit is so. Alles is klaar reg. En sê gou my, doen jy dit as 'n gereelde ding? Dit hang seker maar af op Opslaan. afstand of so, ja. Ons doen, maar dit mos nou ekstra koste. Ja. En vang nou op nou 'n kant hier. Ons doen teen ekstra koste, maar in afstand ook, ja. Ja. Wat is die maksimum wat jy sal doen? Sjoe. In afstand. Okay, kom ek sê die mense wil hier by die hut kom kamp, hè? Hulle wil nou experience wat is 'n hoe dit hoe 'n karavaan kamp gaan voel. Wat gaan jy daarvoor vra? Okay, so is dit nou kostes of Kom ons sê hulle vat daai karavaan wat daar staan, hè? Dis nou nie 'n dis 'n four sleeper met sy aircon en alles. Hulle sê, "Hoorie Jacques, ek wil gou-gou 'n naweek kom kamp hier by die hut, maar ek wil sommer klaar opgeslaan hê." Wat kyk ons nou daarso? So plus minus. So plus ons sal sê so by so R2600. Is dit nou per aand vir die Nee, naweek? dis net vir die Vrydag en die Saterdag. Yes. En as jy nou nog opslaan in die dorp, is dit ook slaan ons verniet op, maar buite die dorp soos IJsselfontein of Dwarskersbos of Langebaan of is dit nou ekstra, so dan vra ons R1700 ekstra vir opslaan. Vir die opslaan en die afslaan nog, né? Opslaan en afslaan. So jy gaan haal jy vat die karavaan so toe. Jy slaan op, die mense kom, hulle geniet dit. En Na die tyd hoef hulle nie af te slaan of enigiets nee, nie. Jy gaan haal ek kom. dit weer en dan bring ek dit weer terug. Dit klink vir my amazing, regtig. So ek dink dis die moeite werd, hoor. Ek dink ook so. Ja. Jy hoef nie 'n bakkie te besit nie, jy hoef nie 'n karavaan te besit nie, maar jy kan nog steeds daai karavaan experience hê. Teen die koste. Ek dink dis Baie waar. briljant. Okay, maar Jacques het nou lekker koffie vir ons beloof, so jy moet nou eers gaan. Ja, ek gaan dit weer heel laaste sy nommer gou hier vir die mense wys. Daar, né? Soos dit julle nou lus gemaak het vir kamp, dan bel julle nou vir Jacques, okay? Cheers julle, pragtige dag, né?